Oor see. Nie eintlik oor see nie. Oor see is Amerika en Engeland. Mauritius en die Seychelles is sommer net die ander kant Durban. Is nog oor see. Het jy die pryse gesien? Ja, maar dis nie so erg as ek en jy alleen gaan nie. Ons verdien dit. Die kinders is mos groot genoeg om na hulle self om te sien. En my pa? Ag, Hendrik, as jou pa die geleentheid kry, sal hy weggaan sonder om aan ons te dink. Kan 'n mens vis vang daar? Natuurlik. Dis juis waar 'n mens kan vis vang, selfs Marlyn. Maar as ek en jy nou alleen gaan, sal ek dan nog lus wees vir visvang? Miskien. Wat dan van ons hier 'n kar daar in ons hakke karavaan? Ag Hendrik, daar is nie karavaanparke nie. Dis 'n eiland. As 'n mens daar gaan vakansie hou, dan bly jy in 'n hotel. Dis goed om bietjie te kyk hoe ander mense in ander lande leef. Sien amper almal swem topless. Dis soos die mense daar swem. Miskien moet ons 'n bietjie gaan kyk hoe mense in ander lande leef en swem. Nee. Ja, dit sal seker nou nie so baie kos as ek en jy alleen gaan nie. Maar jy swem nie topless nie. Hoe ken jy my? Nee, mense tree baie anders op as hulle oor see is. Ag, bog Hendrik. Ja. Ou Jakkie Conradie sê vir my daai kompetisie wat hy en Marie in die tydskrif gewen het, toe gaan hulle Holland toe. Hulle het selfs dagga koekies geëet. Ek ken die storie. Hulle het in 'n verkeerde buurt by 'n verkeerde restaurant gaan tee drink. Ja, dagga restaurant. En dit was nie kruie tee wat hulle gedrink het nie. Ou Jakkie sê vir my hy en Marie kan 2 dae van hulle vakansie glad nie onthou. Hulle wil dit nie onthou nie. Ou Jakkie sê vir my hy gaan nou maar sy tattoo hou. Ou Marie het so seer gehad toe sy hare moet laat afval. Shame. Sy kom vir 'n weekie sit nie. Ek weet. En sy het maar net 'n tulp gehad. Hy die dromedaris. 'n Mens moet versigtig wees wat jy oor see drink en eet. En sy 'n langerige kortbroek aantrek as sy nie eens weet hy het 'n tattoo nie. Dis net as sy 'n kort kortbroek aantrek dan steek die propeller uit. Hendrik, die dromedaris is 'n seilboot. Hy het nie 'n propeller nie. Dit is. Ou Jakkie sê vir my, hy was so vies geweest toe hy dit die eerste keer in die spieël sien. Nou plak hy maar pleister oor. Ek moet gou kos maak. As ons die einde van die jaar wil gaan, moet ons betyds bespreek. O, hallo. Maggie, moet asseblief nie vanaand vir my opskep nie. Ek gaan net gou 'n paar goedjies pak en dan is ek weg. Waarheen, pa? Ek het 'n geleentheid gekry wat ek nie kan laat verbyglip nie. Ou Nos van Eck kom my net nou hier oplaai. Hy het vir hom en sy vrou 'n cabana vir die naweek bespreek. Deposit betaal en alles. En toe kom sy skoonfamilie onverwags vandag daar by hulle aan. Nooit. Wat nou? Toe sê Sarah hy kan nog gaan as iemand verantwoordelik saam met hom gaan. En toe kies hy my. Ou Nos is of baie slim of baie stupid. 'n Cabana waar, pa? Sun City. Sien jy? Jou pa het nie vir 'n oomblik aan ons gedink nie. Gaan jy niks sê nie? Ja, skoonfamilie kan so ontydig wees. Ekskuus. Ek bedoel nou nie myne nie, ek bedoel ou Nolsin. Die partykeer is ek sommer lus aan brandievleis. Is die vleis nie bietjie aangebrand nie? As jy nie daarvan hou nie, los dit. Nee, ek sê maar net. Ek het my pa lanklaas in so 'n goeie by gesien. Ja, hy wil nie eens padkos vat nie. Dans net met sy tassie in sy hand hier by die voordeur uit. Soos 'n hoender wat 'n hofsaak gewen het. Maggie los die haan laat hy homself geniet. Hendrik, jou ma draai in haar graf om as sy moet sien hoe hy aangaan. Jy moet dit doen as ek die dag nie meer daar is nie. Ek beloof jou, ek spook jou en jou tweede vrou by hierdie huis uit. Watter tweede vrou? Die flerrie met wie jy seker sal trou as ek die dag nie meer daar is nie. Maar sy slaap nie in my bed nie. Jy kry 'n ander bed. En jy ruil kamers. Eintlik dink ek dit sal beter wees as jy trek. OK, ek sal trek. O, ja, seker na een van daai Spanish huise naby die rivier. Daai mooi dubbelverdieping witte wat ek so baie van hou. Ja, seker. Hendrik, as jy nie nou ophou met hierdie praatjies nie, gaan ek nie die einde van die jaar saam met jou met vakansie nie. Dis seker presies wat jy wil hê. Ek het gesien hoe jou oë uit jou kaste uitspring toe jy na daai brosjures kyk. Twee baie mooi brosjures as jy my vra. Waar is Wimpie en Hes? Ek het vir hulle gesê hulle moet hier wees as ons eet. Maar hulle is by Koert se huis besig om te oefen vir daai liedjie vir die talentkompetisie by die Plesieroord. Plaas oefen hulle aan hulle skoolwerk. Maar nou het jy my gedagtes laat dwaal. Wat was ek besig om jou te vertel? Ek weet nie. Sien jy luister nie. Ek het geluister. Jy was besig om te vertel van Hendrikie wat tandjies sny. Hoe was ek? Ag, foei tog. As hy ou neusie loop. Ag nee man. Ek was besig om jou te vertel van Hendrik wat sy tande slyp vir topless strande. Daai brosjures. Hi, jammer ons is laat. Hes wil nie ek moet haar op my fiets lift nie. Ek sien nie standaard 6 nie. En as hy ry moet ek die gitaar dra. Julle moet hier wees as jou ma opskep. Toe gaan was julle hande en kom eet. Sy wil nie alleen loop nie, dan laat sy my soos 'n nerd lyk om my fiets oral rond te stoot. Jy is 'n nerd. Gaan was julle hande. Die twee kan nie 'n woord met mekaar praat sonder om te stry nie. Wimpie is nog gelukkig. Ek kon net skeef vir my suster kyk en klap sy my. Ek het nie my kinders so groot gemaak nie, Jy Hendrik. kan hulle groot maak soos jy wil. Kinders van dieselfde gesin wat minder as 5 jaar uitmekaar het is, gaan 'n gly mekaar van. Ek verstaan dit nie. Ja, maar jy was die enigste kind gewees. Ek dink jy het ook maar party daar lus gevoel om jou teddy of jou pop 'n paar klappe te gee. Ag, ek was 'n baie stil kind en ek het nooit geweld gebruik nie. Jy het baie verander. Hoekom sê jy so? As jy nou stil raak, dan is daar moeilikheid. Ja, dis waar. En ek het ook een keer iemand met 'n koppie gegooi. Ek weet. En as daar iemand nie betyds gekoets het nie, was die koppie en die sitkamer se venster nou nog heel. Jy het gesoek daarvoor, Hendrik. Ek kan baie dinge vat, maar ek kan dit nie vat as 'n man vir my jok nie. Ag, Maggie, 'n man wat nie so nou en dan vir sy vrou jok nie, gee nie om vir haar gevoelens nie. Dis die grootste kontrak wat ek nou nog gehoor het. Nou, daar's party vrae wat enige man blitsvinnig in 'n leienaar verander. Soos wat? Nou, soos byvoorbeeld as jou vrou vir jou vra, "Word ek vet?" Al wat ek jou gevra het is, waar was jy? Jy sien, daar's nog een van daai vrae. Asseblief, Hendrik. Ma, ons soek 'n naam vir ons popgroep. Iets wat by ons image sal pas. Kruid en vuur. Nee ma, dis te oudtyds. Ek dink julle oefen net vir 'n liedjie vir die talentkompetisie. Van wanneer af is julle nou 'n popgroep? Ons moet onsself iets noem, pa, anders lyk ons soos amateurs. Julle is. Ek weet, pa. Maar as ons stupid klink, as hulle ons aankondig as Koera Wimpie en sy suster Hester. Wat van Wimpie and the Idiots? Wat van Hes and the Mistakes? Wat van shut up en eet julle kos? Nee, maar nou is ek glad nie meer lus vir my kos. Sien, dis wat julle nou gedoen het met julle stryer. Ag nee, Hendrik, dis net ek dink ek moet 'n bietjie minder eet. Ek voel asof ek alweer optel. Oh, Word ek vet? Shirley Johnson in 'n tanga en sy wen. Al sing sy oom Jan sny koring op die land. Dit moet sy eie komposisie wees. Iets oorspronklik, soos my liedjie. Ek het gehoor Shirley Johnson doen nogal iets oorspronkliks, 'n heavy metal verwerking van Hansie Slim. Ja, en Cedric van die hairdressers gaan haar kostuum maak en hy gaan haar hare doen dat sy nes Madonna lyk, net bietjie minder aan. Dis 'n ordentlike talentkompetisie. Iets vir die hele gesin. Nie 'n age restricted kyk wie wys die meeste kompetisie nie. Dan sal dit mevrou Kalbas genoem word. En dan sou ek en jy beslis laaste gekom het. Ja, ek lyk nie eens goed met klere aan nie, wat nogal sonde. Hou nou net op asseblief. Wil julle nou oefen of nie? OK, ek's reg. Dankie, thanks. Hoekom sê julle dit nie sommer reguit in my gesig nie? Nou moet ek alles agteraf hoor. Waarvan praat jy, ou boet? Julle band, die Teenage Bumper Stickers. Die naam was my idee, hou jy daarvan? Man, 'n band het gewoonlik 4 mense. Ek sien net 3. Julle weet, dit was nog altyd 'n droom van my gewees om in 'n band te wees, veral as die naam iets met karre te doen het. Maar nee, ek is nie goed genoeg vir julle nie. Ek moet by ander mense hoor wat 'n smart band julle het. Wil jy een van die teenage bumper stickers wees? Ek sou miskien wou. Nou wat jy laas by daai countryfees aangevang het. Man, ek het stage fright gekry, gevries. Dit kan met enigiemand gebeur. Ja, en dit was met jou eie liedjie. Ons kan nie bekostig dat een van die teenage bumper stickers op die verhoog van die bumper afval nie. Fine. Dis al wat ek wou hoor. Dankie. Thanks. Hou my verlede teen my. Thanks for nothing. Shame man. Nou voel hy sleg. Glo my, dis beter dat hy nou sleg voel as wat ons drie op die verhoog voor al die mense moet maak asof ons hom nie ken nie. Wel, as ons hier nou gaan begin oefen nie, gaan ons moet maak of ons mekaar nie ken nie. OK, ek's reg. 1, 2, 1, 2, 3. Jy dans op ritme van die nag en ek staan by die tuin, ek en wag. Dans, dans, hou vas, Dans, dans, hou vas. Dans, dans, hou vas en lag. Jy sê daar's baie visse in die see. Dis waar meneer, maar hierdie visse nie. O wee, o wee, o wee, o wee, visse nie. Jy skiet daar so goudvis aan jou roer. Nee meneer, kyk weer, dis 'n snoek. 'n Snoek, 'n snoek, 'n snoek, 'n snoek aan jou hoek. Okay, Orkney, let me hear you now. Dans, Dans, hou vas. Dans, dans, hou vas. Dans, dans, hou vas en lag. Dans, dans, hou vas. Dans, dans, hou vas. Dans, dans, hou vas. En lag. Shane Pa's besig om vir Hendrikie 'n storie te vertel. En hy sit daar met sulke groot oogies asof hy alles verstaan. En nou wys pa vir hom die prentjies in 'n vakantiebrosjure. Wie van die Hendrikie se oë is die grootste gery? Pa se. Maar pa is baie snaaks. Hy vertel vir my 'n lang storie van sulke strande vol coconuts. Hendrik is vol stories. Ek mis nogal vir ou. Ja, hy bel nie eers om te sê of hy veilig aangekom het nie. En die paaie is deesdae so gevaarlik. As ek nie vanoggend gebel het nie, het ons nou nog nie geweet nie. Maar Niels is dieselfde. Dis ek wat elke dag na sy werk toe moet bel. Bekommer jy jou oor hy met die mynpad werk toe ry? Nee, ou. Ek bekommer my of hy by die werk of by die klub se snoekerkamer is. O. Glip hy gereeld weg om te gaan snoeker speel? Nee, ou. Maar as hy dit die dag doen, dan gaan ek hom uitvang. Jy moet oppas dat jy nie jou man laat skuldig voel aan iets wat hy nie doen nie. Want net nou dink hy hy moet dit maar doen, want of hy dit doen of hy dit nie doen nie, jy dink hy doen dit. Niels moet dit probeer. Ek skiet hom en hy flerrie. Ek praat van snoeker. O, ek tog maar praat van ja. Gaan jy vir Hendrikie inskryf vir daai kompetisie? O, ek wil. Ek sal net hoor wat sê Niels. Hy hou mos nie baie van kompetisies nie. Maar onthou nog ons stel hy laas was toe my ma daai foto's van my ingestuur het vir Face of the 80s. Maar dit was voor julle troue. Hierdie is 'n baba kompetisie. Nou hy glo nou nog nie my ma het daai foto's van my in die bubble bath geneem nie. Ek sal vir die foto's van Hendrikie betaal. En dan vat ons hom na daai man toe in Stilfontein waar hy foto's neem wat lyk soos skilderye. Ja, en dan kan ons hom daai seilerpakkie aantrek wat my ma vir hom gemaak het. Of daai een wat ek vir hom gekoop het. O ja. En nou Boek, so lyk jy so of jy die hond se kos geëet het. Ek het hier buite by garagevenster gestaan en luister hoe die teenage bumper stickers hulle liedjie oefen. Sing hulle so sleg? Nee, so goed. O, ek hoor Auntie Hannie se Koen doen sulke goeie karate. Man, wat het wat die teenage bumper stickers doen te doen met wat Koen doen? Niks. Is jy vies vir iemand, Boeks? Nee. Maar as ek dan so sleg het my eie broer en suster my nie eers in hulle band wil hê nie. Ag nee, ou, boet, ek dink nie die kinders bedoel dit so nie. Dis net hulle is tieners en jy werk al. Vir peanuts as ma my vra. Ons praat nie nou daaroor nie. Ag, ou boet. Ek is seker van die kinders het 'n goeie rede. Ja, die naam sou dalk te lank gewees het, want hulle sy naam moes verander het na Three Teenage Bumper Stickers and One Qualified Mechanic. Of three stickers in 'n bumper. Ek het sommer lus en begin my eie band. Ag, jy en wie? Ek en jy. Okay. Maar nie ek of jy kan iets speel nie. Ons kan sing en maak hom ons klavier speel. Ja, wil maak in ons band wees. Ag, toe maar. Nee, ek dink ek is al te oud vir talentkompetisies. Maar maak hom van die kant van die verhoog af speel soos 'n sangjuffrou. Ag toe maar. Nee, ek weet nie. Ons kan een van my country liedjies sing. Ons moet 'n naam vir onsself kry. Oh, wat van Foxy en Woxy? Ja, maar ons moet net eers moet seker maak daar is nie 'n ander band met dieselfde naam nie. Ek is seker daar is nie. Vergeet van alles. Ons kan dit nie doen nie. Hoekom nie? Ons sê nou ons wen en ons moet op televisie kom en ons wen dalk 'n platekontrak en ons moet die hele land hier toer. Wie gaan na Hendrikie kyk? Maar Ma kan nie, sy speel die klavier. Ek dink ook nie ek sal op toer kan gaan nie. Dis wat gebeur as hy eers 'n baby in die huis is. Nou moet ek goodbye sê vir al my drome en daai talentkompetisie. O, daar's 'n ander kompetisie waarvoor ons hallo kan sê. Watter kompetisie? Ma sê vir my van 'n apteek in Klerksdorp wat glo 'n baie groot baba kompetisie aan die gang het. En Hendrikie is net die regte ouderdom. O, okay. As ek dit nie kan maak nie, dan kan ek seker nie my kind keer as hy talente het nie. Wat is die eerste prys? 'n Kar, Skryf hom in. 'n kar. O. Okay. As 'n mens onder begin, dan moet jy eers seker leer om te kan trap voor jy voet in die hoek kan sit. Dans, dans, hou haar vas. Dans, dans, hou haar vas. Dans, dans, hou haar vas. En lag! Ja, hallo. Pa wie? O, pa. Wat? Het pa 'n probleem? Potch. Maar hoekom vat pa dan nie 'n bus nie? O. Ja, dit was 'n stupid vraag. Ek het vergeet waar was pa. Ja. Nee, goed, ek sal self kom. Ja, ek kom dadelik. Polisiestasie. Ja, oké. Ja, oké. Bye. Hierdie huis kan mens nie eens op 'n Sondag laat lê nie. Hendrik sê vir my enigiets behalwe dat jy geld soek vir borgtog. Ag nee, Maggie, dis nie dit nie. Wat soek hy op Potch? Ja, hulle het blykbaar probleme gehad op pad terug met ou Nol se kar en toe kry hulle 'n geleentheid by iemand op pad Potch toe. O. Jy gaan hom seker iets aantrek voordat jy ry. Maar natuurlik. Is teen die wet om kaalvoet te bestuur. Hallo pa. Pa, lekker tyd gehad. Ja, dankie Maggie. Behalwe die moeilikheid met Nol se kar. Ek is al te oud om te hitchhike. Ek dink pa het Ek en Nol. Wat anders kan 'n mens doen as jy 'n vervoer en kontantvloei probleem het? Ou Nols, hy is skoon bleek. Ek het hom jammer gekry toe ons hom daar by die huis aflaai. Ja, ek is bly ek is nie in sy skoene nie. Sarah en sy skoonfamilie gaan weer al die skuld op hom pak. Maar hy kan dit mos nie help dat sy kar gebreek het nie. Wie sê sy kar het gebreek? Nols het Saterdag aand so te kere gegaan. Hy sê voor hy hom kon kry, het hy in die hitte van die oomblik sy kar net daar en dan in die parkeerarea vir cash verkoop. Hy sê hy was bang die kar word gesteel. Het hy dan nie 'n immobilizer in sy kar? Nee. En wie kan homself nou geniet as hy die hele tyd moet worry oor sy kar? En nou sê hy seker vir Sarah dit is gesteel. Hoe anders? Hy is baie lief vir haar, die waarheid sal haar te veel ontstel. Toe gaan trek uit. Vir ma was julle die beste. Wie het gewen? Dit het nie gegaan oor hoe goed jy sing nie, maar eerder oor hoe jy lyk. Ek het gesê jy moet 'n bikini aantrek. Ons is ook miskien maar bietjie minder gesing en meer gedans het. As ek my lyf so Shirley Johnson moet wikkel, sal my bas afval. Dis hoekom hulle dit lambouda noem. Nee man. Dis lambada. Hendrik, talentkompetisies is nie meer wat dit was nie. In vergelyking met die ander deelnemers het hierdie kinders gelyk soos engeltjies. Maar soos njertse gevoel. Lyk my ons het iets gemis, Hendrik. Oom het baie gemis. Julle nie eers 'n plek gekry nie. Nee pa. En die eerste prys was ook nie R1000 nie. Dit was pryse ter waarde van R1000 vir eerste, tweede en derde plek. Grocery vouchers. En 'n ete vir 15 gaste by die Vetkoekpaleis. En 3 stelle retreats. Ek is al so siek vir kompetisies. Dis nooit wat hulle sê dit is nie. Toe ek 'n baba was, het ek een keer by 'n apteek in Klerksdorp 'n troostprys in 'n baba kompetisie gewen. Regtig, Koert? Ja, 10 bokse tissues. My ma sê is omdat ek so oulike babatjie was, maar my pa sê ek het die beoordelaars naar gemaak omdat my neusie so geloop het. Sis man. Ek gaan uittrek. Kom. Ag, sies tog, hulle het so hard geoefen. Ja, en toe sien die teenage stickers hulle bumpers. Maar mens kan nie altyd wen nie. Ons wen nooit. Ja, maar kompetisies is sommer gemors. Ag. Hierdie melk is alweer suur. Seker daai donderstorm wat ons gehad het. Wat? Hulle sê die melk word so vinnig suur as die koeie skrik vir die weerlig. Waar hoor jy dit? By my pa. Jy weet dit maak nie saak hoe ek hierdie ding uitwerk nie. Ons kan dit net nie bekostig nie. Mauritius of die Seychelles? Al twee. Ek het begin met 10 nagte en 3 maaltye. Ek trek nou al by 5 nagte bed, nou breakfast, nou watersport en is nog steeds te duur. Ag, Hendrik, as ons dit nie kan bekostig nie, dan kan ons dit nie bekostig nie. Maak tog nie saak nie, is lekker om daaroor te droom. Wat as ek en jy so bietjie gaan vakansie hou aan die Kaapse kus? Ja, Sandy Bay. Asseblief. Die enigste manier hoe ons oor see kan gaan vakansie hou is ons 'n kompetisie of iets wen. Nee, vergeet daarvan. Moenie eens daaraan dink nie. As ons dit wil doen, dan moet ons spaar. Nie een in hierdie familie wen ooit iets nie. Wat? Kyk hier. Ag nee, ou boet. Jy's te groot daarvoor. Nee, pa, is Hendrikie se. Hy het gewen, maar Ek glo dit nie. ons kon ook eers nie. Daai laaitjie is alright. Hier wen hy sommer 'n karretjie met 'n bumper sticker. Ag, ek is so bly. Ou boet, ek wil hom geluk soen. Waar is hy? Hy's op Jollie se skoot vas en hy slaap op in die kar. Ons het gou vir Male kom sê en ons vir haar Male ook gaan sê. Ek is baie trots op jou, ou boet, geluk. Ek gaan net gou vir Jollie sê. Geluk, ou boet. Ja, ek kry sommer 'n knop in my keel. 3 ander babies het elkeen 10 bokse tissues as troospryse gewen. Maar ek dink dit was eerder vir die ma's pa. Pa moet sien hoe hy die ma's as hulle babies nie wen nie. Ag, ou boet. Elke ouer dink maar sy baba is die mooiste. Maar ons weet wie sin is. Hier is die bewyse. Ek wil net vir Jollie gaan geluk sê. Wat jou oë so rooi? Nee pa, toe hulle my laaitie se naam aankondig, toe is die oomblik te groot en toe huil ek 'n bietjie. Shame. Ek sou ook seker. Klop jy nie? Ek bly hier. Ek het net kom kyk of jy alright is. Ek wil maar gaan inkruip. Eet jy skelm? Wat laat jou nou so 'n vraag vra? Jy lyk so skuldig. Laai jy my Tydskrif as jy moet weet. Met 'n pen. Ja, Die eerste prys is nie dalk 'n vakansie oor see nie. Ek dink jy sê jy vul nooit weer 'n kompetisie in. Ag, ek het die antwoorde geken en toe dink ek ek vul dit maar in. Mens weet nooit. En dit? Nee, ag, my pa en die kinders slaap nou al en hier staan ek en jy albei in ons pyjamas. Mens weet nooit.